Es ist auch gut mit den Menschen, die nicht die Rat von den Korreliösen folgt, nicht mit den Sonders umgehen und mit Lichtsinnigen zusammenspannen, aber was in dem Wort von den Herren seine Früchte findet, die Tag und Nacht überdenkt. Er ist so ein Boom, der bei Waterströmen geplant ist, der auf die rechte Zeit Früchte trägt und waarvan die Blaren nicht verdroogt. Er ist voorspoedig in alles, was er anpakt. Amen. So ist God die Vader het vooraf bestem het, het hy julle uitverkies en die Heilige Gees afgesonder om aan hom te behoort. Besprinkel met die bloed van Jesus Christus, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Soos het nou so 'n bietjie vroeër gesing, borrel in my, ons gaan nou hierna weer lied sing, ek gaan vannag net gaan met die kinders gesels oor hulle tema, en dan wil ek nou sommer sê, het ons so gereel, want die boodskap die vandag, denk ek, gaan vir die kinders ook lekker wees om in te sit, en te luister, daar gaan die kleiner groepies sal nou uitgaan, maar die groter groepies gaan ons vra om by die ouers te sit, en ons gaan dan met mama en papa, dat julle as gesin na die tyd bietjie saamgesels ook oor die groter boodskap, so julle sal met mooi luister, en moet kyk dat mama en papa ook vandag mooi geluister het, ne. Julle by die huis gaan sels ook, so ons wil graag julle moet sommer daarna luister. Ek gaan nou vandag hierdie boodskapie van julle, dit gaan nou oor dat ons moet volhard, daar sal moeilike tye wees, Matteus 24, swaar tye, dinge sal nie altyd lekker gaan in die eindtye voordat Jesus terugkom nie, en Jesus sê vir ons in vers 13, maar wie tot die einde toe volhard sal gered word, die wat vashou sal gered word, en dis waar hierdie boodskapie gaan. Nou wil ek gou vir julle net vra, wie van julle kan vir my sê, wie die eerste gloeilampie gemaak? Soos hulle sê, ontdek, ek hou nie van die woord ontdek nie, want ek dink die Here het hierdie goed al lank al gemaak, is al lank al daar, hy gee net vir ons die gedagte om dit te, Albert Einstein, ok, nie heeltemal nie, maar dit is 'n goeie raai, wie wil nog 'n raai? Probeer gou weer, anders gaan hierdie klomp jong mense hierdie kant vir my antwoord gee. Miskien moet ons by hulle hoor, wie het, ek het nou hier antwoord gehoor, hier by die jonger mense hierdie kant, sê nou maar vir my, Thomas Edison, daar is hy, Thomas Edison het die eerste gloeilamp ontdek of ontwikkeling gemaakt, wie van julle kan nou vir sê, hoeveel keer het hy probeer voordat hy geslaag het? Hy het lig gemaakt, maar hoeveel keer het hy probeer, hoeveel keer moes hy probeer om hy gloeilampie, voordat hy gloeilampie gewerk het? Wat is maar een raaiskoot man? Wie sê 10 keer? 20 keer? Wie sê 100 keer? 53? Ok, wie sê meer as 10 keer? Wie sê meer as 100 keer? Hy 10.000 keer, ne, 10.000 keer, kyk al, vraag hulle vir hom eendag, toe sê hulle vir hom, is jy nie nou een mislukking nie, jy kan nie meer nie, los dit, gee moed op, moet nie weer probeer nie, toe sê Albert, Albert Einstein, Thomas Edison die volgende, hy sê, I have not failed, I've just found 10.000 ways that won't work, en uiteindelik, hier sit ons met liggies, omdat hy aanhou het, en so moet ek en jy ook aanhou glo in Jesus, uiteindelik gaan ons, as ons aanhou glo in Jesus, en vasthou in Jesus, hy weerkom, gaan hy ons kom haal, en gaan ons weet, ons is deel van God. Kom, vertel hulle net gauw een laaste gedagtekie van Thomas Edison, terwyl hy so werk in sy stoor een dag, gebeur daar, kom maar iets verkeerd, hy het nie daar gewerk nie, maar gebeur iets verkeerd sy stoor, waar hy nou al die experimente doen, en het brand af, en hy kom uitgehardlip, en sy kind kom saam met hom uitgehardlip, hulle sien net die vlamme, sy kind sê, papa, wat gaan ons nou doen? En hy sê, gaan roep jou ma, sy het nog nooit so groot brand in haar hele lewe gesien nie. So, by Edison kan ons leer om positief te dink ook, ne, wees positief, dink mooi, vandagse, dis kom ek wil hee, julle moet graag inblij, die van julle wat kan, en vir die ouwers, om het deur te trek na ons lesie vandag, en aan te sluit by ons daar wees ook, wil ek hee, julle moet graag luister na die boodskapie wat verder aan gaan sien, like para, don't ever give up. Die lewe gaan vir jou druk, en het gaan nie lekker wees, jy, want moet nie op moed opgee nie, dan beland jy in die verkeerde ouse maag, ons wil in die hemel beland, en dag nie in die ouse maag, nie, so moet nie moed opgee nie, hou aan veg. Die vraag wat by mense baie keer opkom, en in hulle lewe, en waarmee hulle worstel, en met die volharding, is, waar is God, as het swaar gaan? Waar is God, as het moeilik gaan? Vraag wat by baie mense opkom, en ek seker daar van elkeen van ons die sit, en daar in huis Vermosa, het al iewers te deur dit geworstel, is miskien net die kinders wat nog nie heeltemal met dit geworstel het nie. Waar is God? Hoekom gebeur dit met my? En die hartseer daarvan is het baie mense naruk op om Bybel te lees. Hulle hou op bid. En dan later bly mense selfs van die kerk al weg. Want ons het 'n sekere uitkyk of 'n sekere verstaan of ons het 'n sekere worsteling wat ons het.
So rukkie terug nog stil bly het ons gesê die daar wees vir mense en hoe ek en jy vir iemand iets kan 'n verskil maak in hulle lewens. En daarby wil ek aanhaak met dit wat ons by die kinders vanoggend gedoen het met jou Bybel lees en met God en nie moed verloor nie. En ek wil graag deur dit te doen op 'n verhalende wyse vanoggend die woord ook aan die Bybel aan die woord laat bring ook. Dat ons ook kan luister en kan hoor en saam dit kan gaan en ervaar. 'N Storie vertel van Martini Skoonmaker, of althans die skoenmaker, wat deur soortgelyke dinge geworstel het, en hoe hy uiteindelik by 'n punt gekom het om weer sy weg na die Here toe te vind. Sit jouself in Martini se skoene vanoggend, in sy situasie, en vra jouself af, as jy al deur so iets is, hoe lyk jou lewe nou, as jy van iemand ken wat daar deur gaan, wat kan jy vir hulle doen? En kom ons gesels daar deur en kyk ook na die woord saam. Nou Martini, as 'n skoenmaker in 'n dorpie, ergens in Rusland, was in die ou Rusland gewees, Louis Tolstoy vertel die story, waar hy geleef het, en hy was 'n getroue werker, hard gewerk, by sy meester gebly, en daar skoene gemaak, getrou in sy vrou, en sy vrou was vir hom 'n groot inspirasie. En hy het omtrent almal in Rusland, of in daai omgewing, in daai dorpie, in daai omgewing sy skoene gemaak, daar is nie een, wie sy skoene hy nie gemaak het, en so as Martini nou hier vanoggend was, 'n skoenmaker, en hy kyk so net na jou skoene, kon hy sê, wie sit nou daar op daai plek, wie stap hier by sy huis verby, en hy kon hulle herken, bloot aan die skoene, wat hulle gedra het, want hy het omtrent almal sinne gemaak. En die probleem wat Martini gehad het, is dat hy ongelukkigheid gehad het. Sy kinders het almal gesterf, nie lang geleef en dan sterf hulle, behalwe die jongste ene. En later is Martini se vrou, wat sy trots was, sy eer was, sy was sy ondersteuning ook oorlede. En Martini besluit, hy kan nie meer aangaan nie. Besluit, hy gaan sy seentjie na sy sissie toe stuur, om te versorg, want hy sien nie kans daarvoor nie. En na weterdenke en oorweging daaroor besluit hy toe nie, hy sal maar hierdie kindjie by hom hou, en hom groot maak. En Martini trek weg van sy eienaar af, hy kry vir hom sy eie werk, of sy eie plek, sy eie huis, in die dorp, en hy begin vir homself te werk. En sy seentjie is 'n vreeslike naam hierdie, jy wil nou nie skrik vir die naam nie, maar is Russies, ne. Kapitoshka het mooi groot geword, en sterk geword, en selfs later vir Martini gehelp met die skoenmakerij. En ongelukkig is Kapitoshka later na haar lang siekbed ook oorlede. En hier begin Martini se worsteling. Hy is nie gelukkig nie. Niks gaan goed met hom nie. Niks in die lewe is vir hom lekker nie. Eers die ander kinders, toe sy vrou op wie hy staat gemaak het, en hierdie seentjie wat nou mooi groot geword het, wat hy gehoop het, seker eendag sy besigheid kan oorvat, saam met hom op pad kan stap, daarom iets herinner vir hom aan sy vrou en aan iets goeds, is ook nie daar nie. Die Martini sit op moedverlore se vlakte. Hy is verbitter. Hy het gereeld by God gekla oor sy lot. Hy het selfs op tye vir die Here gesê, hoekom het u nie my lewe gevat in steede van hierdie seunsinne nie? Ek het 'n vol lewe, ek is ouer. Hy is nog so jonk. Hoekom het u nie sy lewe gevat nie? En baie maal het Martini gewens, hy was immers dood. En so bly Martini uiteindelik ook weg van die kerk af. En gee hy moed op. Ek roep na God om hulp. Ek roep na God, want hy sal my hoor. In my nood soek ek hulp by die Here. Ook in die nag bly my hande in gebed uitgestrek, sonder om moeg te word. Maar ek vind geen troos nie. Ek dink aan God en ek sug. Ek dink na en ek is verslae. U laat my wakker lê, ontsteld en sprakeloos. Ek dink aan vroeër dae, aan jare lank gelede. As ek so in die nag lê en terugdink en pyns, vra ek my af, sal die Here vir altyd verstoot en nooit weer genade betoon nie? Het daar vir altyd 'n einde gekom aan sy trou? Geld sy beloftes dan glad nie meer nie? Het God vergeet om medelee te hê? Het hy in sy toren sy ontferming onttrek? En ek sê, my grootste smart is dat die Allerhoogste nie handel soos voorheen nie. Is dit nie ons almal se worsteling baie keer in hierdie laaste woorde van Psalm 77 of van vers 11, is nie die laaste deel nie, moet ons verder gaan lees, hy gaan eintlik aan en daar is baie hoop in hierdie psalm in, maar hierdie eerste gedeelte, daai laaste woorde,
My grootste smart is dat die Allerhoogste nie handel soos voorheen nie. God nie meer doen wat hy altyd aan my gedoen het nie. Dat ek hom nie kan vind nie, dat ek hom nie meer ervaar in my lewe nie, soos wat ek vroeër het nie. Daar baie hierdie woorde by lidmate, by mense wat worstel gehoor. Op 'n tyd het 'n ou man vir Martin van Martin se kerk kom soek omdat hy 7 jaar afwesig was. Martin vertel sy storie aan hom. Vertel hom wat alles gebeur het van sy vrou, sy kinders, toe die laaste seentjie, hierdie seentjie vir hom wat ook toe oorlede is. En hy sê vir hom dat hy eintlik nie meer wil lewe nie. Hy wil eintlik moet opgee. En hierop antwoord die wyse ou man om hy sê vir hom, Martin, jy praat nie reg nie. Ons moet nie God se handelinge oordeel nie. Die wêreld beweeg nie deur jou vaardighede nie, maar deur God se wil. God het besluit om vir jou 'n seën te gee, om God het vir jou besluit vir jou seën om te sterf, vir jou om te lewe. Gevolglik is dit vir die beste. En jy is in wanhoop, want jy wil jou eie geluk, vir jou eie geluk leef. Maar waarvoor sal 'n mens dan lewe? Maar waarvoor sal 'n mens dan lewe? Waarvoor lewe ek en jy? Waarvoor leef ons? Wat is ons doel? Ons hoofdoel? Waarvoor ons lewe? Senarik, volgens jou en dit wat jy na kyk, niks meer het om voor te lewe nie. Waarvoor lewe jy? Waarvoor lewe ons? Die ou man het vir hom gesê, ons moet vir God lewe, Martin. Hy gee jou lewe, en om sy ontwil moet jy lewe. Wanneer jy begin om vir hom te lewe, sal jy nie oor enige iets streer, en alles sal vir jou makliker lyk. Martin het 'n lang ruk stil gebly en toe vra hy, maar hoe doen mens dit? Hoe leef jy vir God? Hoe leef jy vir God? Waarop die wyse ou man antwoord, hy sê, alles wat ons moet weet van hoe God wil hê, en Jesus het ons kom leer ook. Jesus het aarde toe gekom om ons te kom leer hoe ons vir God moet lewe. Alles wat jy nodig het, staan in die Bybel, staan in die Nuwe Testament. Gaan lees dit maar net. Gaan lees maar net die evangelies en jy sal sien hoe jy vir God moet leef. Maar vir die jonger mense, die kinders ook vanoggend aanmoedig en vir julle sê, gaan lees jou Bybel. Nie wegskram daarvan af, jy het mama en papa vir jou Bybel gee en lees dit en lees dit saam met hulle, sodat ons kan weet hoe moet ons vir die Here lewe in tye wat dit moeilik is en swaar gaan, soos wat Jesus ons gewaarsku het ook. Gaan lees jou Bybel en ken dit. Martin was so geïnspireerd gewees dat hy uitgaan en sommer onmiddellik vir hom 'n Nuwe Testament gaan koop en dit begin lees. Ek wil gou vir jou voordat ek Martin se storie verder aanvra, net dit vra. As jy jou Bybel oopslaan, as jy jou Bybel vandag oopslaan en jy lees hom, lees jy met 'n honger, of lees jy maar net, omdat jy voel, ek moet daarom, vanaand of morgenoggend, of wanneer jy ook al stilte tyd doen, moet ek daarom die Bybel lees. Vat jy hom nog, en jy lees, en jy sê, hierdie woorde blyf my nie. Ek het nou die dag weer 'n stuk gelees, en ek lees om te klaar gelees, toe dink ek, ek het nog nooit hierdie so in die Bybel gelees nie. Ek het nog nooit hierdie so raak gelees nie, en onmiddellik vir myself afgevra, wat beteken dit, wat staan daar, hoekom staan dit daar? Lees jy die Bybel nog met 'n honger, of lees jy hom maar net in die mag van gewoontheid? Martin lees met so groot honger, dat hy gevange geneem word deur die woord. Hy lees tot laat in die aande, sodat sy keroseenlamp een aand sy olie sommer opgebrand is, nog voordat hy klaar gelees het. Klim laat in die bed. En die een aand toe hy so sit en lees, lees hy die evangelie van Lukas. En hy lees in hoofstuk 6, Lukas 6 vers 27 en verder lees hy die woorde, maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vyande lief hê, doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word, seën die mense deur wie julle vervloek word, bid vir die mense deur wie jy sleg behandel word. As iemand jou op die een wang slaan,
bied hom ook die ander een aan. En elke ene wat iets vra, moet jy gee. En as jy iemand se goed, as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terug eis nie. Behandel ander mense soos jy self behandel wil word. Net nou die dag het ek hierdie lesie met my kinders ook gedeel aan die tafel. Dink hoe voel dit as jy goed aan ander mense doen en hulle hou nie daarvan nie. Baie keer hou ek nie daarvan nie, maar ek wil dit met ander doen, né? Is dit nie waar nie? Ek hou nie daarvan as iemand my hare trek, as iemand my goed vat, as iemand my kos vat, as iemand op my tone trap, as iemand my in die klas staan en klappie van agteraf nie. Maar ek wil graag dit met ander doen. Ek hou nie daarvan as my sissie of my boetie my terg nie, maar ek wil hulle graag terg. Sê ek vir hulle, die Bybel sê, Jesus leer ons, ons moet nie dinge aan ander doen wat ons nie in onsself gedoen wil hê nie. Moet nie terugbeklei en terugveg en seer maak net omdat ek seer gemaak voel of omdat dit reg voel nie. Martiens lees nog verder, nog gedeeltes. Hy lees so onder andere die gedeelte wat handel oor die vrou wat Jesus met nardesolie gesalf het. Martiens lees hier in die teks iets van gasvryheid. Hoe ons Jesus in ons huis ontvang en vir hom omgee. Hoe ons Jesus in ons huis ontvang en vir hom omgee. Dit laat hom wonder oor hoe hy Jesus in sy huis ontvang. So raak hy in die slaap, maar skrik egter wakker toe hy iemand hoor roep na hom. Wanneer hy dink dit is sy verbeelding, hoor hy dit weer. Martien, ah Martien, kyk uit vir my môre in die strate, want ek gaan by jou aankom. Martien lee vir so rukkie wakker en hy dink, wat kan dit beteken? Wie kan dit wees? Het hy dit maar net gedroom, of is dit 'n werklikheid? En hy raak weer later in die slaap. Moenie nalaat om gasvry te wees nie, want weer gasvry te wees, het sommige mense, sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. Martien het die oggend opgestaan en met sy dagtake begin, water vir tee opgesit, sop gekook, by die venster gaan sit om sy werk te doen. Nou, wat jy moet onthou van hierdie ou huise in Rusland, in vroeë Rusland, is dat hulle meestal huise gehad het wat half soos in 'n kelder ingaan. So jou venster is nie soos ons huise hoog nie. So daar waar jy sit, sit jy by 'n laaf venster en wat sien jy? Voete wat verby stap. So jy sien nie gesigte nie, jy sien voete en Martien sou weet as hier iemand hier verby stap wat hy nie ken nie, dat dit moontlik Jesus kan wees. Want hy het immers mos elke een se skoene het hy al gewerk, so hy weet wat se skoene dit is, wie se voete verby stap. So nou sit hy daar, terwyl hy werk, en hy sit angstig en kyk, wie stap verby, gaan Jesus by hom verby kom, dat hy hom kan innooi. Ek meen, wie wil nou so'n geleentheid laat verby gaan? En hy sit, en later, terwyl hy so sit, en hy kyk, en hy soek na die vreemdelinge wat daar verby loop, sien hy vir Stepanits die straatveer verby kom. En hy sien hoe koud kry Stepanits, en hoe hy Martien se, die ys voor Martien, die sneeuw voor Martien se deur wegvee, en die sneeuw voor sy venster afvee. En hy kry vir Stepanits baie jammer, omdat hy so koud kry, en in die kou moet werk, en hy nooi hom in. En laat hom al voor by sy vuur sit, en hy maak hom warm, en hy maak sy skoene vir hom warm, en hy skep vir hom bietjie sop op, en hy en Stepanits begin te gesels. En Martien vertel vir hom hoe hy met honger die laaste tyd weer sy Bybel begin lees, die evangelies, van die ou man se besoek en hoe hy besef het dat die Here wil hê hy moet vir hom leef. En hy vertel vir hom van hierdie aardige droom, hy sê hy is seker daarvan, Jesus gaan hier verbykom. En hy sê ook vir hom, hy sê, weet jy wat, ek het ook gelees van die vrou wat Jesus met die nardesolie gesalf het. En ek het by myself gewonder, hoe ontvang ons vir Jesus in ons huise? Is ons ooit gasvry en met ander mense. En na ruk toe Stepanits lekker warm is en iets geëet het en so, kan hy weer uitgaan om met sy werk aan te gaan, vol vreugde self geïnspireer om iets vir Jesus te gaan doen. En hy is uit buite toe. En Martien sit nog steeds voor sy venster, hy sit nog steeds en wag vir iemand om verby te kom wat hy nie ken nie. En op 'n stadium terwyl hy by die venster sit en hy kyk uit, sien hy skoene verby kom wat hy wel nie ken nie.
'n vrou met 'n babietjie wat in die koue staan, bibberend en bewend om die kind warm te hou. En hy hardloop onmiddellik uit en hy nooi haar en die kind in. En sy vertel aan Martien dat sy 'n soldaat se vrou is, maar aangesien haar man as soldaat nog nie lanklaas opgeroep was vir diens, kyk, vandag se tyd, as jy voltydse soldaat is, kry jy maandeliks 'n salaris. En daai tyd het jy geld gekry as jy opgeroep is vir diens. As jy nie opgeroep is vir diens, het jy nie 'n salaris gehad nie. En sy sê, maar my man is nog lanklaas as hy opgeroep vir diens, en sy moes intussen van haar klere verkoop om in die gang te bly, en sy is nou op pad na haar landheer toe. Want die het vir haar aangebied, die barones, grondeienares, eintlik het aangebied dat hulle bietjie daar kan bly, en sy sal bietjie vir hulle sorg ter wille van Christus. En sy was nou op pad soontoe, sonder kos en sonder klere. En Stephen iets gaan, en hy gaan kry vir haar warm klere, om die kind warm te hou, en klere vir haar, gee vir haar iets om te eet, en hy gee vir haar geld, sy moes haar klere verpand ook, om aan die lewe te bly, en hy gee vir haar geld, sodat sy die klere wat sy moes verpand het, om aan die lewe te bly, weer kan terugkoop. En sy is later ook weg, op pad na die grondeienares toe. En steeds wag Martien, vir hierdie vreemdeling, vir Jesus om verby te kom. En later in die straat, terwyl hy so sit en wag, sien hy die ou appelverkoopster verbykom. En hy sien sy dra sak hout, en sy het appels ook, maar sy sukkel met hierdie swaar sak hout, om die appels ook weet te kan dra, en te kan vashou, en het wil net val. En sy stop op 'n stadium, om die sak hout reg te skud. En sy sit die appels neer, en 'n jong seun kom verby, en hy steel 'n appel in haar hart. En sy gryp hom hier aan die mou, voordat hy kan wegkom, en sy trek hom nader, en sy sê vir hom, jy kan nie my appel steel nie, jou jong mannetjie. Ek gaan vir jou reg sien, en Martien sien hierdie geredde kabel die buiten, en hy stap uit buiten toe, en hy gaan pree in, en hy sê vir die vrou, wat Jesus leer, dat ons ook mekaar moet vergewe, dat ons nie moet kwaad bly vir mekaar nie. En hy sê vir die jong man, dat Jesus ook nie wil hê ons moet steel nie, en dat ons ander eerder moet help. En so help die jong man, die appelverkoopster om haar hout, en haar goeders verder te dra na haar huis toe, en sy het seker vir hom 'n appel of 2 gegee vir sy moeite, en aan die einde van die dag, het Martien al die mense gehelp en ontvang, maar Jesus het nog steeds hier verby gekom. En Martien dink by homself, hoe werd dit? Ek kan nie verstaan nie, ten spyte van hierdie wonderlike dag, maar hy gaan lees weer sy Bybel, en hy dink weer oor alles wat hy hier geleer het, en alles wat gebeur het, en hy hoor weer stem, laat in die aand. Martien, Martien, het jy my nie vandag herken nie? Waarop hy vra, wie Here? En so kom Stephanie sy gesig na vore, en die vrou met die kind, en die appelverkoopster, en die jong seun. En Martien was verbly en lees sommer die evangelie wat voor hom oop was, en dan lees hy hierdie woorde, ek dink ons allemaal ken dit. Ons ken dit waar die bokke en die skape van mekaar geskei word, met die dag wanneer Jesus terugkom met sy wederkoms, word die bokke en die skape van mekaar geskei, en dan sê die bokke is mos nou die ouens wat nie regtig die wil van die Here gedoen het, die skape is die wat hom gevolg het. En dan sê Jesus, ek was dors, maar julle het my niks gegee om te drink nie. Ek was honger, maar julle het my niks gegee om te eet nie. Ek was in die tronk, maar julle het my nie kom besoek nie. En dan sê die ouens wat geskei is van die skape, wat God se wil nie gedoen het nie, is kies Jesus, maar wanneer was jy honger? En het ons nie iets vir jy gegee om te eet nie? En wanneer was jy dors, sodat ons nie vir jy iets gegee het om te drink nie? En wanneer was jy nogals in die tronk, sodat ons jy nie sou kom besoek het nie? En dan sê Jesus, dit verseker ek julle, so ver julle dit nie in een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het nie, het julle dit aan my gedoen. En so ver julle dit in geringstes van hierdie broers van my gedoen het, althans, het julle dit aan my gedoen. Treffende woorde, Jesus het verbygekom, en Martien het hom in sy huis ontvang. Hoeveel keer kom Jesus by my en jou verby? Hoeveel keer kom hy by ons huise verby? En dit mag iemand wees wat jy ken, wat hier in die kerk saam met jou is, saam met jou werk, elke dag, een pad saam met jou deel, of dalk een vreemdeling wat dalk net verby kom in die nood.
en jy kan hulle help en jy kan hulle ontvang. En deur hulle te ontvang, sê die woord vir ons, ontvang ons vir Jesus. En laat ons hom thuis voel by ons. Waar is God? As mense vra, waar is God? As mense vra, hoekom gaan dit so swaar met my? As mense bedruk en bedroef voel, dan het ek en jy, soos hierdie ou man, die taak om by mense te gaan sit en met hulle te praat. En ek weet, dit klink soos maklike antwoorde. Ek glo hulle het 'n langer gesprek gehad met mekaar as wat ons kortliks hier vir mekaar sê. Maar om toch vir iemand weer te kan lei en te kan sê, weet jy wat, kom ons fokus net weer op God en waarvoor ons lewe. En kom ons fokus ook net weer om ons, buitenkant ons, as om net op onsself en ons eie probleme en ons eie kwellinge te fokus. En ons kyk of ons nie vir God kan raak sien en saam met dit vir ander mense kan help om ook weer vir God raak te sien. Ons weet nie wanneer gaan die Here weer terugkom. Petrus sluit daarby aan, hy sê, God stel nie die wederkoms uit nie. Soos party mense dink hy doen nie. Want 'n dag is vir God soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Hy sê maar, God gee genade tyd, sodat mense gered kan word. God gee genade tyd, sodat mense gered kan word. En ek en jy het hierdie wonderlike voorreg om saam te kan deel en vir mense genade tyd te kan gee. Vir mense te kan begelei, sodat hulle die warmte en die liefde van God kan ervaar en kan beleef. Is dit nie ongelooflik nie? Dit wil ek vir die kinders ook sê. As jy net daar by die skool vir iemand 'n broodjie gee, as jy net daar by die skool vir iemand 'n maatjie is wat nie 'n maatjie het nie, as jy net daar by die skool vir iemand sê alles kan oké wees, as jy net vir die juffrou wanneer sy hartseer is en die kinders het al klaar gemaak, in die klas net sê, juffrou dis oké, en 'n drukkie gee. Môre vat jy vir daai juffrou 'n blommetjie vir die meneer met jy maar sjokolade vat. Maar jy maak 'n verskil. So eenvoudig is die evangelie, die uitdra van die evangelie, dat dit nie vir ons eintlik baie moeite hoef te wees nie. Om so in ons dagtake deur 'n verskil in mense se lewens te kan maak. Gaan dan nou heen en gaan versprei God se lig, gaan versprei sy vrede en sy liefde. Kyk uit vir die mense wat jy ken en kyk uit vir die onbekende besoekers op jou pad. Ons weet nooit wanneer Jesus deur hulle ook kan ons verskyn nie en ons liefde aan hulle kan deel om so God sigbaar te maak in die wêreld. En weet, God is met jou waar jy gaan. En hy is saam met jou in elke omstandighede, ook in jou pyn en ook in jou seer en ook in jou alleen wees. Amen.